Geseënd is jy wat vanmôre hierso luister. Ek sit vanoggend hier terwyl die huis nog stil is, met my eerste koppie koffie in my hande. Die stoom trek nog daaruit, die geur van sterk koffie hang in die lug en vir 'n oomblik besef ek iets wonderliks. Op hierdie oomblik is daar geen verwagtinge nie. Dis net ek en hierdie koppie koffie. En dadelik kom vandag se stukkie van Johannes 3 vers 16 by my op by hierdie beeld van God het die wêreld so lief gehad. 'n Vers wat ons almal ken van kindsbeen af. Ons kan dit amper opsê sonder om te dink daaraan. Maar partykeer voel dit asof daardie woorde net vir die wêreld is, vir die mense rondom ons is en nie vir onsself nie. Dit voel so ver, so vaag, so onpersoonlik. Maar God se liefde werk nie soos 'n fabriek wat massaproduksie doen nie. Dit word nie volgens strenge riglyne vervaardig waar alles presies dieselfde lyk soos die botteltjies op die rak nie. God se liefde is handgemaak. Dit is soos die koppie koffie wat jy soggens vir jouself maak. Die enigste koffie soos wat jy daarvan hou. Na jou smaak. Die een wat jou laat wakker word soggens. En net so ken God jou. Hy weet watter seisoen jy deurgaan in die lewe tans. Hy weet wanneer jy moeg is, wanneer jy onseker is, maar hy weet ook wanneer jy hoop dra, selfs al het jy dit nog nie hardop uitgespreek nie. En hier is wat dit so wonderlik maak. Hy het jou lief gehad voor jy hom geken het. Voor die regte woorde uit jou mond uitgekom het. Voor jy sterk genoeg gevoel het. Voor jy gedink het jy is reg en volmaak. Sy liefde het nie gewag dat jy eers alles reg kry nie. Dit het na jou toe gekom. Dit was daar net vir jou. God se liefde is nie gebou op jou prestasie nie. Dit styg en daal nie saam met jou goeie dade of slegte dade nie. Dit is wie hy is. Dink net vir 'n oomblik daaraan. God het nie lief omdat hy iets nodig het nie. Hy het lief omdat dit in sy natuur is. En dalk sit jy vandag hier met gedagtes wat maal, stories wat fluister dat jy nie genoeg is nie. Nie sterk genoeg is nie. Nie goed genoeg is nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, jy is genoeg. Jy is sterk genoeg, want God sê, jy is syne. En hy het jou gekies, lank voordat jy hom gekies het. Neem vandag hierdie oomblik, haal diep asem, laat hierdie waarheid by jou insink. Hy het jou oneindig en doelbewus lief. Shalom.